Wat kos jou drome jou in 'n maand? Nou, my drome is perde. Ek wil met perde werk. Vandag is ek bevoorreg. Ek is vroeër hier by die stalle. Gee gou die supplements hierso vir die girls. En dit besef my net weer hoe duur perde eintlik is. Hoe duur 'n mens se hobby eintlik kan wees. Hierdie girls het hulle African Horse Sickness nommer 2 spuite ontvang. Hulle het griep, hulle het ontwurming gekry. Nou as jy al daai goedjies gaan saamtel, dit is nogals 'n bedragie. Dan praat ons eers van 'n veearts, as 'n veearts moet uitkom vir 'n siek perd of enigiets soos dit nie. Nou om jou hobbies te kan onderhou, het jy 'n ekstra geldjie nodig. Is ek reg of verkeerd? Hier staan my hobby, hier is my merrie. En daar is ook net 'n oulike merrie van 'n vriendin van my. Ons is op hierdie aarde geplaas met een lewe. Ons lewe nie 500 jaar of 600 jaar nie. Dalk word ons 80, 90, 100, hang af hoe jy na jouself kyk ensovoorts. Maar kom ons lewe 'n slag. Ek het besluit, die lewe is te kort. Ek gaan 'n slag begin lewe. Ek het vir my eie aanlyn besigheid aangeskaf waar ek in dollar verdien om uitgawes soos hierdie klas van goedjies te kan bekostig. My merrie het special treatment nodig want sy krap. Sy kry sweat itch. So, om al daai goedjies te cover, dit kos geld. En as dit vir hierdie besigheid van my was wat my betaal in dollar nie, het ek 10 teen 1 nou al vir haar verloor. Weens finansiële redes. So, come on guys. Live a little. Vat die kans. Wat het jy om te verloor? As jy meer wil weet hoe om my side hustle te begin, comment net vir my onder perd en ek gaan jou wys hoe.